Ek is Dr. Walter Reiniger van The Dental Spa. Baie welkom aan ons twee wenners van Win African Smiles Kompetisie. Geniet julle T-Swaai van die vandag en baie welkom hier by ons. Hallo Trudy en Drulani, baie baie welkom hier so. Julle is die wenners van die Win African Smiles Kompetisie. Julle kan die maskers afval, ek sal bietjie kan staan. Pretoria Oos, Moreto Park, Walter Reiniger, hulle se Dental Spa, baie baie welkom. Julle gaan julle tande vandag laat wit maak. Met die Win African Smiles, julle gaan beautiful smile, en hierso is vir die elke CD, want dit is sê, ja, extra special, kom ons dan geniet dit, want maak het lekker. Hallo Rulani en Trudy, baie welkom hier by ons, ek hoop julle het 'n wonderlike dag hier by die Dental Spa. Baie welkom Rulani en Trudy, julle het die Win African Smiles competitie gewen. Dit sluit in tandverwitting, tandblykers, en sê maar, hoekom het jy ingeskryf in die competitie? Ek het ingeskryf van daar's gevra om iemand meer om saam te kom. En in die middel van COVID het my ma gediagnoseer met kanker, en my sussie buiten dat sy in 'n rolstoel is, het nooit, sy kyk nooit terug in sy help altyd. En dit het ek gedink, ek wil nog iets van teruggee, en daarom het ek ingeskryf, en dat my ma met 'n blank coach by en bygestaan, so ek net Dankie Louw tek, a man kan wees, maar wees net bietjie sag met my. Wees a bietjie sag met my, want ek is nie so hard as wat ek lyk nie. Wees a bietjie sag met my, want ek is nie so hard as wat ek lyk nie.